So, ons gaan drie state doen vandaag. Die activiteit, een wat ek saam met julle doen, een wat julle self doen, en dan een wat ons gaan kyk as wat tyd oor is, wat ons sal kyk of ons by nummer drie ook uitkom. Maar die belangrikste deel is natuurlijk die formaat. Die formaat en dat ons weet wat kom waar. So, die formaat van die staat van omvattende inkomsten moet jy ken, en die inkomste staat, al die nominale rekeningen, jou inkomsten en uitgaves, vorm deel van hierdie staat. So ons moet elke aansuivering gaan lees, as ons die vraag begin, en dan besluit waar moet hulle ingeskryf word, wat die berekening moet gedoen word, en waar moet ons hulle gaan inskryf. So hierdie is vraag 1, ons gaan begin met 1.3, Voltooi die staat van omvattende inkomsten vir die jaar geëindig 30 juni 2020. Dus ook belangrijk om zeker te maken van jouw datum, zodat so als jij moet maanden tel voor inkomsten en uitgaven om te weten is het binnen of buiten door een financiële jaar. Jammer mevrouw van der Merwe, dat daar. Dus we gaan nou juist begin bij nummer 1.3 en ons gaan zeker maken dat ons al die nominale rekeningen, die inkomsten en uitgaves, dat elkeen van hulle een plekje heeft in ons staat van omvattende inkomsten. Goed, so hier is op jou antwoordblad, nummer 1.3, die enigste deel wat ons nog niet gedoen het nie van vraag 1. So ek het deelkies daarvan sommer net so lang gehighlight, dat ons kan focus daarop. Hulle geef ons verkope en hulle geef ons die bedrag. 12.945.000, dit is gegee, so ons hoef niks daar te doen nie. Dan kan ons eerst ons formaat gaan skryf. So jy maak seker, koste van verkope kom onder verkope, onder dit is het bruto wins, dan het jy jou bedrijfsinkomste of ander bedrijfsinkomste, en dan onder dit in een blokkie, waaruit bestaan ons bedrijfsinkomste is, in ieder geval is het dienstgeldinkomsten, want hulle lever ook een dienst. Dan het ons die twee rekeningen wat ons gister mee gewerk het, jou wins met verkoop van bate en huurinkomsten. So as ons gaan kyk op ons vooraansuiveringsproefbalans, by die nominale rekeningen, nou kan ons ook van een kant af dit gaan inskryf. Verkoop en koste van verkoop is reeds daar, die twee rekeningen wat ons gister mee gewerk het, wat ons ander inkomsten is, daar is jou dienstgeldinkomste, en dan het ons nou ook gesien, die wins met verkoop van bate, en huurinkomste. Goed, nou gaan ons aan, kom ons gaan terug naar ons antwoordblad toe. Terwijl je vir naar die antwoordblad toe gaan, en sien ook dat Section C het ons ook nou bij ons ingeskakel. Fantastisch. Goeiemorgen Section C. Het is lekker dat jullie ook deel is van ons. En ons is net bezig om die formaat neer te schrijven van die staat van omvattende inkomsten voor nummer 1.3. So daar is die drie rekeningen wat deel is van bedrijfsinkomsten. Dan het jy jou bruto bedrijfsinkomste en dan kom ons bij ons bedrijfsuitgaves. So vanaf ons vooraansuiveringsproefbalans skryf jy eenvoudig al jou uitgaves neer. Salaris en loone, auditfooie en diverse bedrijfsuitgaves het hulle reeds vir ons gegee en dan sit ons by waardevermindering, direkteursgelde, verbruiksgoedere. Onthou, verbruiksgoedere voorhande is een bate, so hy gaan nie in die inkomstenstaat of die staat van omvattende inkomsten ingesit word nie. Dis net die uitgawe verbruiksgoedere. En dan verlies weens vier, wat ons gister uitgewerk het. Dan het ons oninbare skulde, advertenties, en dit is ons bedrijfsuitgawes. Die laatste deel van die formaat, ons bedrijfswins onder ons uitgawes, rente-inkomste, dan is daar een lijntje wat jy jou bedrijfswins, jou rente-inkomste by mekaar gaan tel, jou wins voor rente-uitgawe, dan die rente-uitgawe, wins voor belasting, inkomstebelasting en heel onder netto-wins na belasting. So dit kan gebeur dat ons vir jou in die examen
spasies ooplos, soos wat hier by die inkomstebelasting was, of hulle is lief daarvoor ook om aan die bokant van die staat by bruto wins of bedrijfsinkomste daar spasies oop te los, so ken jou formaat dat jy weet wat moet daar kom, dat jy nie onnodig daar punte verloor nie. Goed, so dis die formaat. Nou gaan ons terug en ons begin kyk na ons aansuiverings. Ek gaan het sommer direct hier op die, soos ons deur die rekeninge gaan, gaan ek dit vir julle wys op die antwoord en aan langs die kant is daar verwysings na watte aansuiverings dit wys. Goed, so verkope is gegee. Koste van verkope het hulle vir ons gesê daar is 60% die winsopslag is 60%, dis by nummer E. Die onderneming gebruik een winsopslag van 60% op die kostprys van die yskaste. Handelskorting ten bedrag van 275.000 is op die verkoop van die Friso yskaste toegestaan en is geboekstaaf. So daar was handelskorting, wat beteken dat 60% kan nie direct toegepas word nie, want nie al die items is teen dieselfde verkoopprys verkoop nie. Maar ons totale verkope was 1,2,945,000. So ons begin met die 1,2,945,000, dan moet ons die handelskorting gaan bytel, sodat ons die verkoopprys wat het sou wees, indien alles teen 60% alles teen 60% verkoop is, so daai, as ons dit gaan bytel en ons werk dan uit wat is 100 oor 160, die winsopslag persentasie, dan kry ons ons koste van verkope van 8.262.500. So jy kan dit so gedoen het, of jy kon gesê het, hulle gee vir ons ons koste per eenheid en die aantal eenhede wat verkoop is. So jy kon gesê het die iSchool vrieskas of yskas, 3500 is die koste en daar was 1300 eenhede, so dit is 4,55 miljoen vir daardie koste van verkope en dan die Friso yskaste is daar 550 eenhede teen 6750 per eenheid. So dis 3,7 miljoen. So as jy daai twee bedrae by mekaar tel, kry jy ook jou koste van verkope van 8,262,500. In die ander vraag het ek ook gesien, hulle praat van die handelskorting, wat toegestaan is op 'n deel van die verkope. So neem dit in ag, as jy jou kosprys het, en jy wil jou, of jou verkoopprys het, jy wil kosprys uitwerk, gaan tel eers daai extra bedrag by, wat hulle vir jou afslag gegee het, om die bedrag te kry wat het sou wees en werk dan die koste van verkope daar volgens uit. Goed, dan weet ons, bruto wins is eenvoudig, dis jou verkope minus jou koste van verkope en daarvoor het ons 4,682,500. OK, jou diensgeld inkomste, het hulle vir ons gegee, 3,4 miljoen. Nou, ons wins met verkoop van bate kom van gisterse inligting af. Onthou julle gister het ons gaan uitwerk met hoeveel het ons wins gemaak en dit was die 4000. So jy kan teruggaan na 1.1 se inligting toe en seker gaan kyk daar net ons het 'n paar bedrae daar uitgewerk waarvan die wins met verkoop van bate 1 is. Dan kom ons by die huurinkomste. Huurinkomste verwys na nota B. Nota B sê, twee direkteure, Gloppe en Vry, verdien direkteursgelde. Vry se fooie is nie ten volle aan hom betaal nie, aangesien huur deur hom aan die maatskappy verskuldig is. Geen inskrywing is al vir die huur gemaak nie. Dan gee hulle vir ons verdere inligting. Vry het sedert 1 December 2019 'n gedeelte van die maatskappy se eiendom vir persoonlike gebruik gehuur. Die maandelikse huur van 13000 moet verreken word teen die direkteursgelde wat nog aan hom verskuldig is. So in plaas daarvan dat hy direkteursgelde gekry het, het hy
eindelijk in die, een deel van die maatschappij se eiendom, een deel daarvan gehuur, en wat er dan eindelijk niet betaal het nie, want hulle moet vir hom dit eers geld gee, en hy moet hier betaal, so die twee het so af mekaar uitgekanseleer. Maar ons word nog steeds in die boeken gaan aanteken. So die eerste ding is, vir hoeveel maanden is hierdie directeursgelde as huurgeld verreken. So vanaf 1 December 2019, ons jaareinde is die 30ste Junie 2020, so dit is December, Januari, Februari, Maart, April, Mei, Juni, Juli, Juni, jammer, as hy, dit is 7 maande. So 13.000 maal 7 is 91.000, en dit is dan wat die huurinkomste is vir daai 7 maande, en dit is die enigste huurinkomste vir die jaar, so dit kom daarin. Goed, maar dit kan my net daarin nie, want het is ook deel van ons directeursgelde. So ons huurinkomste, 7 maal 13.000, onthou om die berekeningies te wys, is 91.000, en dan ook by die directeursgelde moet daar 91.000 bygetel word. So hy kom op twee plekke, hy kom bo by die bedrijfsinkomste en by bedrijfsuitgawes onder directeursgelde. Goed, dan is ons terug by die bedrijfsinkomste. Ons tel hierdie bedrae by mekaar, die drie bedrae in die blokkie en die totaal kom op die blokkie. R3.495.000 en ons stel dit bij ons bruto wins 468.500 plus 3495.000 en dit geef ons bruto bedrijfsinkomste van 877.500. Goed, ik wil net zo vinnige oomblikkie gee as daar enige vraag is, of as jy dalk gou moet afskryf of bykom, gaan ek net gou so 30 minute wag hierso. En is welkom om op die chatgroepie iets te vra indien enigiets vir julle onduidelik is. Oké, okay, so nou gaan ons aan na ons bedrijfsuitgawes. En ons begin met salarisse en loone. Hulle het dit vir ons gegee, 274.000, audit voor je, 356.000 en diverse bedrijfsuitgawes, 252.500. Dit kom ook net so uit ons vooraansuiveringsproefbalans uit, so indien hulle het nie vir ons gegee het nie, gaan skryf ons het net so oor uit die proefbalans. Goed, die volgende ene is waardevermindering. Dit is ook een wat ons gister moes uitwerk, so ons gaan kyk by nummer 1.1, daar sien jy dis die hele berekening, en ons skryf net die antwoord oor, 271.700. Baie belangrik hier is dat jy wel die berekening wat jy gedoen het by 1.1, alhoewel jy dalk nou denk, oh nou, die antwoord is definitief verkeerd, jy moet die antwoord gaan oorskryf, 271.700, of wat jy gekry het, want ons moet terugblaai na jou antwoord toe, omdat ons reeds veel gevra het om op een ander plek dit te gaan uitwerk. So al het jy geskryf, het is 300.000 by 1.1, die feit dat jy die bedrag oorskryf, en hierso skryf 300.000, want dit was jou antwoord by 1.1, gaan jy die punt hier kry. So, maak seker as jy reeds vir jou iets anders gevra het wat jy iewers moes gaan uitwerk, dat jy daai bedrag gebruik en nie nou weer of die hele ding nou weer van vooraf gaan uitwerk nie. Dan mors ons tyd en jy gaan dalk minder punte dan kry as wat jy sou kry as jy net jou velde tel net een punt van net reeds op 'n ander plek gaan uitwerk. OK, direkteursgelde, ons het net om maar vinnig daarin geraak. Die 1279.000 is wat hulle vir ons gegee het en die 91.000 kom van aansuivering B wat ons gaan bytel.
So dis 1370000. Dan verbruiksgoedere. Daar is nog een bietjie van een tawe ene. Dis by aansuivering nummer C. Dit sê, een inskrywing van 28.800. Laat ek sommer gauw vinnig daar toe gaan. Een inskrywing van 28.800 is gemaakt vir verbruiksgoedere wat op 27 juni 2020 aan een krediteur teruggestuur is. Die kredietnota van die krediteur toon een bedrag van slechts 21.600. Die kredietnota is correct, maar is nog nie opgeteken nie. Verbruiksgoedere voorhande aan die einde van die jaar is 18.000. So hierso is twee deelkies. Die een deel is een regstelling van fout, want die kredietnota van 21600 is korrek, maar is reeds aangeteken as 28800, en dan het ons verbruiksgoedere voorhande van 18000. So wat gebeur as ons goedere aan 'n krediteur terugstuur, is ons verbruiksgoedere is reeds minder gemaak met 28800. Maar daar was 'n fout. Die kredietnota sê dis slegs 21600. So ons het ons verbruiksgoedere met meer gaan minder maak as wat het moes wees. So ons met die verskil tussen daai twee weer gaan terugtel om dit uit te kanselleer en dan moet ons die 18000 sê hulle vir ons is oor aan die einde van die jaar. Dis voorhande, so dit vorm nie deel van die uitgawe vir verbruiksgoedere nie, maar gaan weggeneem word daar en dit vorm deel van ons verbruiksgoedere voorhande wat een bate is en onder voorraad geplaas gaan word. So hier by verbruiksgoedere is het 815800. Laat ek kyk of ek my klein bietjie groter kan kry. As hy 815800 is ons beginbedrag en die 28800 is reeds daar afgetrek. So die 28800 is reeds afgetrek, maar eintlik moes dit net 21600 wees. So ons moet weer 7200 daar gaan bytel. 815800 plus 7200 en dan is daar die 18000 wat voorhande is wat ons moet gaan aftrek. So wat was ons eintlike uitgawe vir die jaar? Vir verbruiksgoedere 805000. OK? So ek gaan het gewee vinnig dit sê, 28800 minus 21600, die verskil is 7200. So ons het die verbruiksgoedere reeds gaan minder maak met 7200 te veel. So ons moet daar 7200 eers gaan bytel en dan kyk ons oor, daar is nog 18000 oor in die einde van die jaar wat afgetrek moet word van het raak verbruiksgoedere voorhande. OK. Verlies weens vuur is deel van gistersin, soos kan dit net gaan van verlig. Ons het dit weer uitgewerk by 1.2, weer eens, wat ook al jy daar gedoen het, daai antwoord gaan jy net so oorbring hierdie kant toe en dan kry jy jou saamwerkpunt daar. Oninwaarde skuld sien ons by aansuivering F. 32.400 van die boedel van 'n insolvente debiteur is in die bankrekening van die onderneming gedeponeer. Dit verteenwoordig 75 cent in die rand. Die balans van die rekening moet afgeskryf word. Die balans van die rekening is die bedrag wat oorbly. OK, so, in hierdie geval het ons 32.400 ontvang van 'n debiteur. So dis nie sy volle skuld nie, dis 'n deel van sy skuld. En hulle sê vir ons, dit verteenwoordig 75 cent in die rand. So dit beteken, ek het dit hier onder vir ons uitgewerk, 32.400, dit verteenwoordig die 75 cent in die rand, of 75% van die totale bedrag. So hoe gaan ek weet wat is 1% van die totale bedrag? Ek gaan sê 32.400 gedeel deur 75. En in hierdie geval wil ek weet, so
wat er deel moet afgeskryf word. So dan sê ek, as ek nou gaan deel met 75, dan het ek 1%, en ek wil die 25% gaan afskryf, so dan maal ek weer met 25. So hierso wat ek hier neergeskryf het, het ek eintlik die wat ek soek op wat ek het metode gaan toepas. Ek soek die 25 en hierdie bedrag wat ek het verteenwoordig die 75. So 32400 maal 25 gedeel deur 75 gee vir my 10800. So dis die deel van die skuld wat ek nie ontvang het nie en wat deel raak van my oninbare skuld. Wat ek ook hier kon doen, ek kon sê 32400 gedeel deur 75 geef my 1% en dan maal ek het met 100 om die totale bedrag te kry wat uitstaande was en dan trek ek die 32400 af wat ek wel ontvang het en dan gaan ek ook 'n antwoord kry van 10800. OK, so dis ook 'n gewilde manier hoe hulle het soms vir ons gee. Hulle geef ons 'n bedrag, sê hierdie bedrag is ontvang en dit verteenwoordig 'n sekere persentasie of 'n sekere hoeveelheid sent in die rand. Dan vat jy basies daai bedrag, deel dit deur daai persentasie wat het verteenwoordig om 1% te kry en dan kan jy besluit, soek jy die 100% of soek jy die oorige, die ander deel, om te kyk wat die deel jy moet afskryf. Goed, dis die 10.800 en ek gaan tel dit by my 196.000. En ek kry 206.800. Die volgende aansuivering is aansuivering G, wat praat van die advertenties. Protea TV is gekontrakteer om 'n advertensie te vervaardig en om dit vir die tydperk 1 September tot 31 Augustus teen 'n vaste maandelikse tarief uit te saai. Nou 1 September 2019 tot 31 Augustus 2020 is 'n volle jaar. Maar 'n deel van daai jaar val buite ons finansiële jaar. So ons weet die kontrak is vir 12 maande. Ons moet nou gaan kyk hoeveel van daai 12 maande is nie binne ons 12 maande nie. Die bedrag wat aan Protea TV betaal is, sluit 'n eenmalige bedrag van 26000 in wat in Augustus vir die vervaardiging van die video betaal is. Die oorblywende bedrag dek die maandelikse advertensies op TV vir die 12 maande wat op 1 September 2019 begin. Goed, so ons moet gaan kyk. Die totale bedrag wat daar is vir advertensies is 123.200. Nou sê hulle vir ons, daai bedrag sluit 26.000 in, wat die eenmalige bedrag was, en dan is daar 'n maandelikse bedrag, en nou van die maande val ons nou buite ons finansiële jaar. So om dit te gaan uitwerk, hoe kry ek die maandelikse bedrag? Ek vat die totaal, 123.200, ek trek eers die 26.000 daarvan af, die vaste bedrag, en daai antwoord gaan ek deel deur 12. En as ek dit deel deur 12, dan kry ek 8.100 wat my maandelikse bedrag is. So nou moet ek gaan kyk, ons maandeinde of ons jaareinde is 30 Junie 2020. Hoeveel maande is na dit? Hierdie kontrak verstryk eers 31 Augustus 2020. So na Junie het ons nog vir Julie en Augustus. 2 maande wat ons reeds voor betaal het wat buite die finansiële tydperk strek, so daai 8100 word met 2 gemaal en die 16200 word afgetrek by advertensies van is nie vir hierdie finansiële jaar nie. Goed, ek hoop dit maak sin. Julle is welkom om vrae te vra. As daar enigiets is wat julle nie verstaan nie, so as ons dan sê 123.200 minus 16.200, dan is ons advertensie uitgawe vir die jaar 107.000. So hierdie bedrag word by mekaar getel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daai 10 bedrag word by mekaar getel en ons totale bedryfsuitgawes vir die jaar is 6.576.500.
500. Goed. So nou kyk ons na die onderste berekening kies. Ons bruto bedrijfsinkomste minus ons bedrijfsuitgawes geef ons bedrijfswins. So hier is lekker saamwerkpunte. Zolang as wat jy die berekening reg doen, kry jy 'n saamwerkpunt, al is die antwoord nie 100% korrek nie, so maak seker jy vul dit in. Rente inkomste het hulle vir ons gegee, skryf het net so van die proefbalans af. Bruto wins, bedrijfswins jammer, bedrijfswins plus ons rente inkomste is ons wins voor rente uitgawe. Rente uitgawe moet ons gaan uitwerk. En hulle sê vir ons, by H, ons syfering H, maak voorsiening vir rente op die verbandlening. Die staat wat van Silverbank ontvang is, dui maandelikse terugbetalings van 48500 aan. Dit sluit gekapitaliseerde rente in. Ok, so, hierso werk het eindelijk die heel makkelijkste met die T-rekeningkie. Hierso pas nou nie die T-rekeningkie. Lekker die in nie, miskien. So gaan het vir julle hier verduidelik. Jou saldo, as jy vir jou T-rekeningkie trek, dan aan die kredietkant het jy jou 2.3 miljoen saldo waarmee begin. Aan die debietkant het jy jou finale saldo wat hulle vir jou gee vir jou verbandlening, dis 1984000. En saam met die debietkant 1984000 het jy al jou terugbetalings vir die jaar. So hulle sê vir jou jy maak 'n maandelikse terugbetaling van 48500. So as jy jou 48500 maal 12 geef jou daai 582000. So dis al die terugbetalings. So jy het jou saldo in die een kant, en dan het jy jou terugbetalings in die ander kant, en die saldo in die einde van die jaar. So as jy daai sommetjie gaan uitwerk, kyk maar wat kort aan die kredietkant. Dan gaan jy sê die debietkant 1984000 plus alles wat ek terugbetaal het, 582, so dis my saldo aan die einde van die jaar, plus alles wat ek terugbetaal het gedurende die jaar, minus my saldo aan die begin van die jaar. Dit geef my die bedrag wat ek rente wat gekapitaliseer is, en dit is 266000. So my rente, my wins voor rente uitgawe, minus my rente uitgawe, is my wins voor belasting, 1.5 miljoen, hulle sê vir my, dis 28% inkomstebelasting koers, so 28 gedeeld deur 100, maal 1.5 miljoen, geef my inkomstebelasting van 420000, 1.5 miljoen minus 420000, geef my die netto wins na belasting van 1080000. As julle kan onthou, ons het dit gister gebruik, 1080000 vir ons behoue inkomste nota. En daar is ons netto wins na belasting. Goed, dit is 'n lang asem, dit is die hele staat van omvattende inkomste. So enige vrae is julle welkom om my te vra. Ek dink ook, dis nou tyd dat julle dit self probeer doen. So, die staat van omvattende inkomste van vraag 2, nommer 2.3. Julle het so 20 minute om dit te doen. Jy kan dalk iemand langs jou, julle kan dalk 2-2 saamwerk. Kyk of julle dit gedoen kry, en dan gaan ons daarna kyk oor 20 minute. So sê 25 oor 9, begin ons merk aan die staat van omvattende inkomste van vraag 2.3. Julle is welkom om vrae
op die chat 749 en die 31281, so al te saam is het 120030. Vir waardevermindering, handelsvoorraad tekort het ons ook gister uitgewerk, die 72900. Weer eens, dit word net so oorgedra waar ons het reeds uitgewerk het. Al is het verkeerd, gaan jy 'n punt kry hier so by die inkomste staat, omdat jy die regte bedrag oorgedra het. So asseblief moenie daarvan vooraf die hele berekening gaan doen nie, gebruik hom net so van waar jy dit uitgewerk het. Dan, direkteursfooie. Dis aanstuivering nommer H. Aanstuivering nommer H sê, die maatskappy het 4 direkteure wat dieselfde geld verdien. Een direkteur het op 31 Mei bedank en het sy geld tot op datum ontvang. Een ander direkteur sy geld vir Januari en Februari is nog aan hom verskuldig. Goed, so hier moet ons nou bietjie gaan somme maak. Daar was 4 direkteure en een van hulle het bedank en is nou nie meer daar nie. Die ander 3, dat is 12 maanden in een jaar, so 12 maal 3 is 36 maanden se direkteure geld wat uitbetaal moet word, en Januari en Februari is nog aan hom verskuldig vir die een direkteur. Ok, so daar is 2 maande wat ons moet aftrek. So daai 333000 moet met gedeel word, daai moet gedeel wees, moet gedeel word met 37 maande. Ok, ek hoop julle is by. Het gevindig hier my calculator nader gryp. 333000 is reeds betaal. Vir die 3 direkteure wat oorbly, as elkeen van hulle elke maand een betaling kry, is al 12 maande per direkteur. So 12 maal 3 is 36 en dan is daar 2 ek moet gevindig hier, kyk op my papiertjie. Die ander direkteur se geld vir Januari en Februari is nog aan hom verskuldig. So is het daai deur 37, ja. Die direkteur wat weg is in Mei, hy het in Mei bedank, so van Februari af was het Maart, April, Mei. Hy was net vir 3 maande in hierdie jaar by die maatskappy. So 3 direkteure was vir 12 maande daar, dis 36, plus die ekstra 3 maande van die 4de direkteur, is 37, 38, 39 maande, maar die 1 direkteur het nog 2 maande wat nog nie betaal is nie, so dan minus jy weer 2. So daar is net 37 maande wat reeds betaal is. Daai 333000 het 37 betalings ingesluit. So as gaan deel deur 37, dan kry ons 90000 per maand per direkteur. En hulle sê vir ons, daai een direkteur kort nog 2 maande se geld, so 90000 maal 2 is 180 wat bygetel moet word. Ek dink dis omdat sulke geweldige groot bedrag is, wat ek nie kan dink dat een mens so baie geld kry op een maand. Vir een maand nie, laat ek eintlik bietjie vashak hierby. Maar, wel dan vir hulle, die direkteure kan baie geld kry. So, 90000 maal 2 is 180, dis nog verskuldig, so dis nog uitstaande, so dit moet bygetel word. Ok, so ek hoop het maak sin, van hierdie goedjies raak baie keer so bietjie tegnies, as moet gaan kyk, dis nie net 3 direkteure of 4 direkteure waarvan een weg is nie, so moet op 'n ander manier gaan indeel. So dan kyk ons, ok, hulle elkeen word per maand betaal, so hoeveel maande is elkeen betaal? 2 van hulle is voluit betaal, 12 en 12 is 24. Die 1
is nog net voor 10 maanden betaald. So dus nog 10 maanden bij is 34. Die andere ene is net voor 3 maanden betaald. Die ene het weggegaan het. Voor maart, april en mei. So 34 plus 3 is 37 maanden. Dus hoeveel reeds betaald is, van die bedrag, deel het door 37, dis die bedrag per maand, en dat is 2 maanden, sy geld uitstaande vir 1 directeur, wat ons gaan bijtel. Oké. Okay. 3510000 is die directeurgelde, directeursfooie, dan kom ons bij die auditfooie. Die auditfooie is bij nummer F. 30% van die auditfooie is nog uitstaande. En hulle sê vir ons, 91.000 is reeds betaald. So as 30 nog uitstaande is, wat die percentage word verteenwoordig dier die 91? Dit sal dan wees 70%. So weer, soos met die vorige oefening, as hierdie is wat ek het, dan sê ek 91.000 maal, ek soek die 30, gedeel weer, ek het die 70. En dan krijg ik 39.000 wat nog uitstaande is. Of jy sê, wat eindelijk precies dieselfde is, 91.000 gedeel deur 70, geef my 1%, en dan maal ons het met 30, want dis die uitstaande bedrag, en dit is 39.000. Wat nog bijgetel moet word, dit moet ook nog uitgawe wees vir hierdie jaar. En daai bedrag bijgetel is 130.000, Herstelwerk is weer bij G. Ons het reeds met die een deel daarvan gewerkt toen ons gepraat het van die huurinkomste. So 476000 plus die 9000 wat nog nie aangeteken is nie, wat deel is van herstelwerk. Geef jou 485000 vir die uitgawe. En dan, oninbare skuld is relatief makkelijk. 19.200 plus die 800, net al 1 debiteer wat nog afgeskryf moet word. So dit geef vir ons 20.000. Hoe gaat sy? 20.000 vir oninbare skuld. Advertenties, by nummer I. Advertenties bestaan uit 'n contract met 'n koerant vir die hele financiële jaar. Betalings is maandeliks. Paaiemente is echter slechts voor 11 maanden betaal. Let wel, die maandelijkse tarief is vanaf 1 November 2020 met 240 verminder. Oké, okay. So, ons jaareinde is 28 februari 2021. Vanaf 1 november, so vir hoeveel maanden was daar verminderde bedrag? Van november, december, januari en februari. Maar, het is 4 maanden. Maar, januari en februari, nee ek ook, maar, het is nog net voor 11 maanden betaal. So ons het nog niet voor die 12e maand die verminderde bedrag betaal nie. So ons moet eerst gaan kyk, as ek wil weet, die bedrag wat reeds betaal is die 25680. Hoeveel betaling sluit dit in? 11. Maar die betaling is nie allemaal even groot nie, want van november af is daar een verminderde bedrag betaal. So november, december en januari, so nog in februari se betaal nie, vir 3 maanden was daar 240 minder. So daai 240 gaan ons eerst bytel om uit te vind wat is die bedrag per maand gewees. So 240 maal 3 is 720. Gaan dit eerst bytel by 25680. Dan gaan ek dit deur 11 deel om die maandelikse bedrag te kry voor die vermindering. So dis 2400. Met ander woorde, ek moet nog 1 bedrag gaan bytel van 2400, oor gatsie, daai moet so lyk, 2400 minus 240. So 2400 minus 240, geef my 2160, en dis basiese bedrag wat ek nog moet gaan bytel by advertenties, om seker te maak, dis net hierdie
dis nog februarische bedrag wat moet bijgeteld worden. 27840 voor advertenties. En dan diverse uitgawes. O, God. Diverse uitgawes is 2452310 wat hulle vir ons gegee het. En dit is veronderstel om die onderkant van ons bedrijfsuitgawe blok te wees. Ons stel die bedrag bij elkaar 452310 plus die 27.000, die 20.000, die 485.000, die 130.000, die 3.5 miljoen, 72.120 en 1.468. Tel alles bij elkaar op die blokkie en het geef vir my 6286200 in hakies, want het is my bedrijfsuitgawes. Sit hom so in hakies. 6286200 bedrijfsuitgawes. Nou vat ik mijn bruto bedrijfsinkomsten minus mijn bedrijfsuitgawes en ik krijg mijn bedrijfswinst. €1,6 miljoen. Renteinkomsten direct van mijn proefbalans af. Hulle gee nie vir my extra inlichting in die aansuiverings nie, maar daar is een bedrag onder. Bij mijn proefbalans, so ek skryf hom net daarin. Wins voor rente uitgawe, gaan ek daai net by mekaar tel. Dis 1625000. Rente uitgawe het ek nou nie 'n antwoord voor nie. Maar om gaan ek dit vir 'n oomblik so los, want ek het wel my eindantwoord 1054000. So, hulle sê wel vir my my inkomstebelasting is akkuraat bereken. Oor my wins is akkuraat bereken by nommer J, heel onder. My wins is akkuraat bereken op 1054000. Die inkomstebelastingkoers is 32%. So as hierdie bedrag, weer eens, is die bedrag na belasting. So wat is my belasting dan? 1054000 gedeel deur 68 maal 32. Van die inkomstebelastingdeel gaan die 32 wees. Die de rest wat oor is, is my 68, 100 minus 32. So 1054000 gedeel deur 68 is 1% maal 32. Geef my die belastingdeel van 496000. So dan vat ek my netto wins na belasting plus belasting. Geef my my netto wins voor belasting. 1550000. En om dit te gaan weer te gaan uitwerken, kan ik zeggen: oké, als hierdie my wins is voor belasting, en my belasting het hulle vir my gesê is 32%, sê ek 1550000 maal 32 gedeeld door 100 en ek kry weer 496000. En ek gaan trek hierdie bedrag van my wins voor belasting af en ek kry my wins na belasting. So jy kan jy gaan kyk of jy reg is as jy jou formuliekie toegepas het. Goed, nou is hier nog een vraagteken. Een rooi blok, dis my rente uitgawe, so my wins voor rente uitgawe is 1625000, my netto wins voor belasting is 1550000. So die verskil tussen hierdie twee is my rente uitgawe en dit is 75.000. In hakies, van is rente uitgawe, 1625000 minus 75.000, geef vir my 1550000 minus my belasting, geef vir my my netto wins na belasting. So ek moet sê, hierdie enetjie denk ek was dalk bietjie moeiliker as nummer 1, maar dit is een goeie oefening, te gaan kyk, weet ek waar ek my bedrag vandaan, is my formaat reg, plus en minus ek op die regte partye. Jy kan natuurlijk, as jy nog 'n tydjie het, as jy klaar is met jou staat van omvattende inkomste, en jy het toch 'n minuut of twee, van die begin af, kyk net of jou somme reg uitwerk. As jy goed optel en aftrek, of het sin maak, dan weet jy ook sommer klaar, jy gaan tenminste daai punte kry. Goed, dit is die einde van vraag 2,
so staat van omvattende inkomsten. Ik hoop dat is meeste van jullie wat het zo kon krijgen. Jullie is welkom om een vraag te vragen, zo enig iets is wat onzeker is, wat jullie oor twijfel. Daar is nou net 10 minuten oor, so ek het gedink om vraag 3 se antwoordblad dalk op te sit, as jylle foto daarvan wil neem. Ek weet gister met Sex en C het gevra of daar dalk nog oefeningen is, so dan kan jylle vraag 3 by die huis gaan doen, maar dan het jylle die memo om te kyk dat jylle reg is. So as jylle het so wil hee, kan ek het vir jylle opsit, of ons kan het vir jylle aanstuur, maar eerst indien nou enige vraag is, jylle is welkom om te vraag. As daar enige vraag is, dan kan die opvoeders in die klaskamer dan ook die leerders toelaat om naar die microfoon toe te kom en dan net te unmute en dan op daardie manier een vraag te vraag as daar enige vraag is. En ek herinner u ook net daaraan dat daar terugvoering vorm schakel geplak is binnen in die chat, so u kan gebruik maak van dit om net vir ons terugvoering te gee vir vandagse sessie. En dan ook net een herinnering vir die wat nou nog nie die bywoningsregister voltooi het nie, om net dit ook vir ons te doen. Goed, as daar nie ander vraag is nie, gaan ek dan net so lang as het, nog so 6 of 7 minute, so ek gaan net vir julle wys, hoe lyk het, as julle vraag 3 by die huis gaan doen, die opdrag, is eindelijk mooi netjies uiteengesit, elke ene keer so of een lijntje op een slag, hy lees lekker makkelijk. Daar is jou aansuiveringkies mooi nekies. Ons het klaar die aandele kapitaal gedoen. Nommer D en E gaan ek, het ek uitgeloos, dit beïnvloed nie die inkomste staat nie, so jy hoef nie te veel aandag daan te spandeer nie, het is eindelijk maar net A tot F, die aansuiverings. En as jy dit wil, kan jy dit afskryf, of jy kan een foto neem, as jy dit by die huis wil gaan doen, en kyk of jy ook by hierdie bedrag uitkom. Baie dankie aan Bishop Lewis en Sexton C, wat vir ons die gister voltooi het, Roosendal is nog die enigste een wat nou nog uitstaande is, so kan jy asseblief vir ons net die bywoningsregister voltooi. Ons sal dit baie waardeer. Vraag 3 is ook soos die vraag 2 wat ons nou net gedoen het, hulle geef jou die saldo onderaan, die 700, 800, wat ek gister ook vir julle gegee het vir die boue inkomste nota, en hulle sê vir jou inkomste belasting is 27%, so dan gaan jy precies die selfde doen, jy gaan om reverse, jy gaan terugwerk en sê 700, 800 gedeel deur 73 maal 27, geef jou die belastingbedrag, en dan gaan jy so terugwerkend werk. Een aansuivering wat ek dalk hier net bykie kan verduidelik, is die huurinkomste, hier in die middel.
Hulle sê vir ons, vraag 3, met gaan jy my regte papier kry. Die huur verhoog jaarliks met 1600 op 1 Desember. Hier is vir maart en april vooruit ontvang en ons einde van die jaar is 28 Februarie 2021. So vir Desember, Januari, Februari, Maart en April. Vir 5 maande het ons die verhoogde bedrag wat R1600 meer is gekry. So daarso het ek gesê, oké, okay, 5 maal 1600 moet eers afgetrek word van die aanvanklike bedrag wat hulle vir ons gegee het, die 263200 en dan het ons reeds 2 maande vooruit, maart en april, dus reeds vooruit ontvang, so altesaam het ons dit vir 14 maande ontvang. So jy gaan trek eerst die extra bedrag wat bygekom het af, dan deel jy deur 14 maande om te sê my aanvanklike bedrag vir hier is 16300. Nou moet ek weer die 1600 gaan bytel, 16300 plus 1600 is wat my bedrag sou wees vir maart, en ek maal het met 2, van is van maart en april, so die 35800 word afgetrek by die huurbedrag. Dis waar die 200, 400 vandaan kom. Goed, so dit is die, ek denk die moeilikste aansuivering van nummer 3. So kyk net vinnig my oogval hier op die auditfooie. Hulle sê vir ons by auditfooie, 75% van die fooie is reeds betaal, so weer eens 99900 gedeel deur 75 maal 25 is die bedrag wat nog uitstaande is, 33300 en ek gaan dit bytel. 99900 verteenwoordig 75%, so ek deel hom deur 75 en ek maal hom deur 25 of jy kan hom maal met 100 en dan die 75 wat reeds betaal is gaan aftrek. Dan gaan jy ook 33300 kry, wat nog bygetel moet word. En die direkteursfooie, die maatskappy het 3 direkteure wat dieselfde fooie verdien, 1 direkteur is 1 maand vooruit betaal. So hoe gaan ons dit doen? Dit is 3 direkteure, hulle word elke maand betaal, so hulle word 12 keer 'n jaar betaal, 12, 24, 36 is al my betalings, maar die 1 direkteur het 1 maand extra gekry. So daar is 37 betalings. So 6, 7, 3, 400 gedeel deur 37 is die maandelikse fooi van 1 nog 200 wat afgetrek word. En dit is omtrent die aansuiverings. So as julle dit nog wil afskryf, is julle welkom of 'n foto neem, dan kan ek 'n bietjie opskuif. En dan kan julle dit lekker rustig by die huis gaan doen. Goed. Dis al van my kant af. Baie sterkte vir die eksamen en ek moet vir julle sê, ek is baie beïndruk dat julle die vakansie daar so goed benut het en op julle akademie fokus. Ek hoop julle gaan die vrugte pluk daarvan. En ek sien uit om te hoor hoe dit gegaan het einde van die jaar en ek hoop julle kan die hierdie eksamen kan ook vir julle deure oopmaak vorentoe dat julle kan groot droom en dat julle kan doen wat julle regtig wil. OK, groete van my kant af.